Vandag gaan ons bietjie verder gesels rondom Jesus as die leeu van Juda. En verlede week het ons baie gekonsentreer op die leeu wat binne in ons woon. En ek wil net daardie skrif weer lees in Jesaja 31 vers 4 tot 5. En ek lees hom vir jou die message vanoggend. And this is what God told me. Like a lion, king of the beast, that gnaws and chews and worries its prey, not faced in the least by a bunch of shepherds who arrive to chase it off. So God of the angel armies comes down to fight on Mount Zion, to make war from its heights. And like a huge eagle hovering in the sky, the God of the angel armies protects Jerusalem. I'll protect and rescue it, says, yes, I'll hover and deliver. En ons het verlede week gehoor dat so het die leeu van Juda opgestaan en hy soos 'n arend oor Jerusalem, oor God se mense gehang en hulle beskerm. Ek glo in die beskerming en in die bloed van Jesus Christus. Ek glo daaraan en ek weet ook dat soos wat God goed was vir sy volk in die Ou Testament, hoeveel te meer wil God nie vanoggend vir my en jou goed wees nie. En sy teenwoordigheid en sy beskerming hover. Dit hang oor ons elkeen. Dit hang oor jou huwelik en dit hang oor jou huis. En as ek en jy dit nie glo nie en ons proklameer dit nie in die geesteswêreld nie, sal ek en jy dit nooit beleef nie. Ons moet dit glo. God is die een wat ons toemaak en ons beskerm. En daar dieselfde God wat in die Ou Testament na sy volk gekyk het, kyk vandag na my en jou, want ons is sy kinders. Goed, dan wil ek bietjie verder met jou praat oor die leeu van Juda, maar ek wil met jou praat oor hom, waar hy staan in Openbaring 5 voor die troon van God. En ek weet vanoggend se boodskap gaan jou raak. Hierdie boodskap gaan jou omkeer in jou hart en in jou gees. So jy mag nie vanoggend hierdie woord mis nie. En ek vertrou die Heilige Gees dat hy Openbaring 5 vanoggend vir jou gaan oopbreek. En ek wil dit graag vir jou lees in die Amplified. Openbaring 5, hy sê, I saw in the right hand of him, and him is God, who was seated on the throne, a scroll written on the inside and on the back, closed and sealed with seven seals. And I, that was Johannes, saw a strong angel announcing with a loud voice, who is worthy, having the authority and virtue to open the scroll and to break its seals. And no one in heaven or on earth or under the earth, in Hades, the realm of the dead, was able to open the scroll or look into it. And I began to weep greatly, because no one was found worthy to open the scroll or look into it. Then one of the 24 elders said to me, stop weeping. Stop weeping, Johannes. Look closely. The lion of the tribe of Judah, the root of David, has overcome and conquered. He can open the scroll and breaks its seven seals. Hier is 'n amazing gedeelte. In die antieke Romeinse tyd, wanneer daar 'n belangrike dokument geskryf was, en hy is klaar geskryf, was hierdie dokument, het hulle 'n toukie gevat. En hulle het hom horisontaal en vertikaal gevou om hierdie belangrike dokument. Hulle het hom geknoop en hulle het met rooi waks, het hulle hierdie dokument geseel. Nou, dit was baie belangrik om hierdie dokument te seel. Nou, as jy gaan lees in Openbaring 5, praat hy eintlik van hierdie dokument op hierdie oomblik as 'n boekrol. Nou, dit wat geskryf was op daardie boekrol was 30 voet lank. Dit was 'n lywige dokument. En daar was op die voorkant van die dokument geskryf en op die agterkant van die dokument geskryf. So hierdie dokument was opgerol met 'n toukie verbind, maar hierdie dokument het nie een seël gehad nie, hy het 7 seels gehad. Wow.
Dit betekent, dit was een ander type document. Dit was een belangrijke document. Integendeel, dit was die belangrijkste boekrol of document wat in die geschiedenis van die wereld ooit geschreven is. Een belangrijke document. Nou, die siel heeft gepraat van belangrijkheid. So, hoe meer siels, hoe meer belangrijk. En die sewe seels het gedui op een testament. So wanneer dit iemand sy laaste testament was, sy wil, dan het hy sewe seels opgehaat. En die seels praat ook van, of beskerm die identiteit, die inhoud van daardie document, daardie boekrol, wat net sê, daar is nog nooit by daardie boekrol gepeter nie. Maar dan was daar die regte oomblik, die perfekte oomblik, wanneer al die getuies daar is en almal teenwoordig is wat teenwoordig moet wees en dan alleen op daardie perfekte oomblik is daardie sewe seels gebreek. Ek dink naas Jesus se geboorte, se kruisiging en opstanding, was daar geen groter dag as Openbaring 5 nie. As het kom by belangrikheid nie. Wat gebeur in die geesteswereld? Die hele heelal het buiten ruimte en buiten tyd gewag vir Openbaring 5 om in vervulling te kom. Daar moet iets gebeur in die geesteswereld in Openbaring 5. God die Vader, wat self hierdie 30 voet boekrol geskryf het, sê nou, hierdie boekrol is in my regterhand en is daar iemand in hierdie gehoor? Nou, wie die gehoor was, daar was 24 ouderlinge gewees in die woord, God die Vader was daar, Jesus was teenwoordig, en miljoene daar miljoene, biljoene engele, en God die Vader vra, is daar iemand wat waardig is om hierdie seels van hierdie boekrol te breek? En daar het 'n stilte oor allemaal wat daar is gekom. Maar daar was 'n verwagting. Ek dink die hele heelal het vir 'n oomblik opgehou asemhaal, want buiten ruimte, buiten tyd, in die begin het God hierdie boekrol geskryf. Maar min mense gaan jou ooit vertel wat in hierdie boekrol geskryf is. In die eerste plek, daar was drie goed gewees wat op hierdie boekrol vervat was. In die eerste plek, God se oordeel, die judgment van God. En as jy hierdie gedeelte gaan lees, gaan jy lees dat Jesus Christus was self op hierdie oomblik die regter. Jy kan gaan lees in Openbaring 5, verwysings daarnaas Matteus 16, 27, Romeine 4 vers 10, kan jy gaan lees by die huis. En daar gaan 'n oomblik kom, Openbaring 5, wat daardie boekrol gebreek was. Die oomblik van waarheid op die tafel. Die oomblik wat gaan sê wat was, wat is en wat nog gaan gebeur. So onthou dit, God is buite ruimte en tyd. So God het voor ruimte en tyd, het God reeds bepaal wat sou wees, wat gaan daardie oomblik van Openbaring 5 gebeur en wat gaan in die toekoms gebeur. En dit alles was in hierdie boekrol gewees. En dit wat hy geskryf het in die eerste plek, gaan alles oor die oordeel van God. En daarom het ek en jy vanoggend hoor, dat daar is 'n oordeelsdag, wat ek en jy voor God gaan staan, en Jesus Christus gaan die regter wees, en hy gaan ons elkeen oordeel. Nou, dit is moeilik om te dink aan Jesus Christus as die regter. Mens wil dink aan Jesus Christus as die leeu en as die lam en Jesus wat vir ons gesterf het en opgestaan het en Jesus wat vir ons vergewe en vryspraak gee. Al daardie goed van Jesus is waar. Maar daar's 'n oomblik wat die woord sê wat hy die regter gaan wees. En ek en jy gaan of baie bly wees om Jesus te sien daardie oomblik wanneer ons voor die regterstoel van God gaan verskyn en Jesus ons gaan oordeel, of ons gaan voel ons wil weghardloop. Daar gaan 'n oomblik wees wat God die Vader dalk na jou gaan kyk of Jesus na jou gaan kyk en vir jou sê, Marissa, ek ken jou. Of hy gaan sê, Marissa, ek ken jou nie. Gaan weg.
Daar is een oomblik, daar is een dag, wat ons elkeen geoordeel gaan word, volgens ons werken. En het is baie belangrijk om hier te onthou dat Jesus die rechter gaan wees. Johannes 5:22. For the Father judges no one, but has given all judgment that is the prerogative of judging to the Son, placing it entirely into his hands. The True Living Bible says, and the Father leaves all judgment of sin to his Son. En daar is een belangrijke skrif, ek het hom nie op die bord vir jou vanoggend, in Handelinge 17 vers 31, hy, dis God, het immers een dag bepaal waarop een man, wat hy beskik het in gerechtigheid vir die wereld gaan oordeel, as bewys vir allemaal wie die man is, het hy hom uit die dood laat opstaan. So God het bestem voor tyd dat Jesus Christus in Openbaring 5 op daardie oomblik die regter gaan wees. Maar in dieselfde asem sê die boekrol nie nee dat Jesus die regter gaan wees en ek en jy gaan voor die troon van God staan en ons gaan geoordeel word nie. In dieselfde asem sê hy dat Jesus het ook vir ons die geregtigheid van God geword. So daar was nie net die judgment, die oordeel voor die troon nie, maar het gaan baie meer, het gaan oor die verlossingsbrand, die redemption, wat God deur Jesus Christus bestem het vir 'n verlore wêreld. En joh, hier is soveel mooie skrif wat ek vanoggend vir jou kan lees. 2 Korintiërs 5 vers 8 tot 10. For it is by grace God's remarkable compassion and favor drawing you to Christ that you have been saved, actually delivered from judgment and given eternal life through faith. Wow. Hy sê verder, and this salvation is not of yourselves, not through your own effort, but it is the undeserved, gracious gift of God, not as a result of your works, nor your attempts to keep the law, so that no one will be able to boast or take credit in any way for his salvation. For we believers will be called to account and must all appear before the judgment seat of Christ, so that each one may be repaid for what he has done in the body, whether good or bad. That is, each one will be held responsible for his actions. Kom ons stop net daar. Sê nie die woord saam met my actions. Dan sê hy purposes, beteken jou skepingsdoel, jou goals, motives, the use or misuse of his time and opportunities and abilities. Ons gaan voor die regterstoel staan van God en Jesus Christus gaan na jou kyk en hy gaan vir jou vra, wat het jy gedoen met jou skepingsdoel? Wat het jy gedoen met die gawes en talente wat ek vir jou gegee het? Wat het jy gedoen met jou tyd? Hoeveel tyd het jy met my spandeer? Wat doen jy in jou binnenkamer? Dit gaan baie meer daaroor as om net Christus aan te neem as saligmaker en verlosser. Dit gaan ook in die lewe wat ek en jy daarna gaan lei. Dis waaroor dit gaan. God soek 'n stuk realiteit van verhouding in jou lewe. Hy wil hê, ek en jy moet in verhouding met hom staan. Ons kan Jesus Christus aanneem, maar die Vader weet, ons kan die res van ons lewe leef, soos 'n klomp dooie lyke en dooie siele, want daar is niks van die dinamika en die krag van die Heilige Gees teenwoordig nie. Ons brul nie soos leeuwe nie. Ons moet brul soos leeuws daar buiten. We need to make a difference. Kan ek 'n amen kry? Ons het nodig dat het nie net moet gaan oor religion nie. Dit gaan het nie net oor godsdienst en kerk nie. Dit gaan oor die koninkryk van God. En ek en jy het 'n rol en 'n taak om te vervul in die koninkryk van God. So dat het gaan, wat is geskryf op daardie boekrol? In die eerste plek, die judgment van God. Die oordeel wat oor ons elkeen gaan kom, maar in die tweede belangrike plek, God se verlossingsplan, sy redemption, die in en deur Jesus Christus. Hebreërs 9 vers 15, For this reason, he is the mediator and negotiator of a new covenant, dis nou Jesus, that is an entirely new agreement, uniting God and man, so that those who have been called by God may receive the fulfillment of the promised eternal inheritance, since a death has taken place as the payment which redeems them from the sins committed under the obsolete first
covenant. So God het voor die skepping van die heelal, die wereld, het God reeds die verlossingsplan van Jesus Christus in gedagte gehad. Het is amazing wie God is. Buiten ruimte, buiten tyd. Dit, Jesus was nie een noodplan nie. Jesus was nie plan B of C nie. Jesus Christus was van die begin af plan A vir jou en my. En op die boekrol sê dit, ja, ons gaan voor die rechterstoel van God staan en ons gaan veroordeel word. Hy gaan na jou hart kyk. Hy gaan na jou motiewe kyk. Hy gaan na jou aanbidding kyk. Hy gaan na jou kerkbywoning kyk. Hy gaan nou kyk dit wat jy doen in die wereld, in die tyd waarin jy hier leef. Hy gaan kyk na jou vlak van commitment, wat het jy gedoen. En daar volgens gaan hy ons beoordeel. En dan gaan op een later plek kom waar God aan elkeen van ons iets speciaals gaan gee. Een speciale kroon. En daai baie mooie huis wat hy vir ons voorberei in die hemel. So ons moet hard werk. Nie omdat dit verdienste is nie, maar omdat ons die beste huis in die hemel wil hee. Die Vader weet, ek wil nie in die krok bly nie. Ek wil in die beste, die mooiste huis in die hemel gaan bly. Ek weet, daar is die krokke nie, ek grap nou somme vanoggend. Maar ek wil verseker die beste huis hee. Ek wil die mooiste huis hee. Ek wil alles wat ek nie op aarde gehad het, die wil ek in die hemel hee. Dit wat ek en jy nou besit, het geen waarde nie. Kom ons sê dit vir mekaar. Jy kan vandag doodgaan, jy vat niks saam met jou nie. Dis die hartseer. Jy vat nie jou oorbelle, nie jou troudoek, nie jou losie nie, nie jou kar nie, nie jou huis nie, nie jou swembad nie. Jy vat niks saam nie. Jy staan voor God kaal gestroop. Maar dit wat jy saamvat, is dit wat ek en jy op aarde gedoen het. En die derde ding, wat op daar die boekrol geskryf is, is my en jou inheritance. Ons erfenis. En weet jy wat gaan staan op die boekrol? Daar gaan staan, Gesina, Junetta, Christina Botha, is die erfgenaam van Jesus Christus. Daar gaan staan, sy is 'n koningskind, sy is dier gekoop, sy is gewas met die bloed van die lam, sy erf alles wat aan God die Vader behoort. En dit is wat Jesus vir ons bestem het. Dis wat God die Vader bestem het. So dit gaan nie net oor ons word geoordeel voor die troon nie, maar dit gaan oor Jesus se Godse verlossingsplan wat Jesus Christus was. En dit gaan oor jou inheritance. Dis daai oomblik wanneer die prokureur jou inroep en hy sê vir jou, kom, hier is vier ouens, ons gaan hoor wie er wat. En jy gaan sit voor die prokureur en hy sê vir jou, ja, Jonet, jou pa het gesê, jy kan dit erf, en jy erf dit, omdat jy nie dit en dat gedoen het nie. En hy sê vir Hannes, Hannes, jy erf toe nou net soveel geld, en die ander kinders erf soveel, want jy het nie dit of dat gedoen nie. En hy trap jou eers jou bietjie uit, nie, hy sê net eers jou wat jy alles nie gedoen het nie. Maar aan die einde van die dag, toe hy klaar is, hy sê, weet jy wat, ek het besluit na alles, gee ek vir jou alles, jy erf alles, want jy is een koningsseun en een koningsdochter, daar is geen maars nie, ek gaan nie kyk na wat jy gedoen het en nie gedoen het nie, so ek gaan die een bevoordeel boor die ander neem, want ek het al my kinders ewe lief, en ek gaan vir allemaal die meer speciale huis in die hemel gee, en ek gaan vir allemaal al die goud en die silver nie op aarde nie, want dit het geen waarde nie, maar al die goud en die silver in die hemel, in die heelal vir my kinders. Gee, want dit is wat jou toekom. Jy is my seun en jy is my dogter. So die drie goed was geskryf op daardie boekrol. En hier kom Johannes en hy sê, no one in heaven or on earth or under the earth. Niemand is waardig om hierdie seels te breek nie. En die woord van die Here sê, Johannes begin bitterlik te ween. Jy moet volgens verstaan, dat as daar die seels nie gebreek was nie, was daar geen judgment nie, geen oordeel nie. Dit beteken, dat die reeks verkrachter, die reeks moordenaar,
die psychopaat, die narcist, die grootste sondaar in die geschiedenis van die wereld, zou nooit geoordeeld geword het nie. Hulle zou weggekom het met moord. Niemand zou ooit moes rekenskap gee vir sy dade nie. En Johannes het dit besef. En maar Johannes het ooit ook geweet, dat as hier die seels nie gebreek word nie, gaan die verlossingsplan van Jesus in sy volheid nooit geopenbaar kan word aan die wereld nie. En weet wat, as hierdie seels nie gebreek gaan word nie, en hierdie dokument nie voorgelees gaan word nie, gaan ek en jy niks erf nie. Alles was te vergeefs. En ek denk daai oomblik, toe Johannes besef die belangrikheid van 'n 30-voet boekrol, en wat daarop geskryf is, het hy net bitterlik begin ween, en hy het na almal gekyk, hy het na die engele gekyk, hy het na almal om hom gekyk, en hy het gesê, is daar iemand wat waardig is om hierdie seels te breek? En hoor wat sê een van die ouderlinge, stop weeping. Look closely, the lion of the tribe of Judah, the root of David, has overcome and conquered. He can open the scroll and break its 7 seals. Dis daai oomblik wat David gehuil het, want hy het alles verloor. En die oomblik toe die leeu van Juda binne in hom opstaan, en hy sê, hou op, huil David, want huil gaan jou nêrens bring nie. Besef wie en wat jy in Jesus Christus is. En hy staan op, en hier is Johannes, en hy kyk na almal hier voor hom, en hy kyk na God die Vader, en God die Vader, sê die woord van die Here, het die boekrol in sy regterhand gehad, gereed dat iemand die boekrol moet vat, en niemand kom na vore nie. En daai oomblik kyk Johannes na die leeu van Juda en na Jesus, en die volgende oomblik verander die leeu van Juda na die lam van God. En in daai oomblik verander alles. Efesiërs 1 vers 9. He made known to us the mystery of his will, according to his good pleasure, with which he purposed in Christ, with regard to the fulfillment of the times, that is the end of history, the climax of the ages, to bring all things together in Christ, both things in the heavens and things on the earth. Ouers, hier is 'n groot skrif. In 'n oomblik word almal en alles by mekaar getrek. In 'n oomblik, toe Johannes kyk, en hy kyk na Jesus, die lam, hy sien nie die leeu nie, hy sien die lam, gebeur daar iets in sy gees. En die woord van die Here sê, hierdie lam het 7 horings gehad, en 7 oë, wat 'n boodskap vir 'n ander dag is. En daai 7 horings praat maar net van autoriteit en gesag en wie hy is. En daardie 7 geeste en 7 oë waarna hy verwys, kan moontlik verwys na die volheid van die Heilige Gees, wat 7 is en die betekenis van 7 is, of dan die karaktereienskappe van God, maar ons kan enig daarop praat. Maar die belangrikste vanoggend is, dat die inheritance het gesê, die testament, die boekrol het gesê, ek en jy erf alles. Ons is koningsseuns en koningsdogters. Kan ek 'n amen kry? Ouers, ons het geen idee wat vir ons wag in die hiernamaals nie. Jy het geen idee wat God vir jou beplan het nie. Jou lewe op aarde is 'n stoffie, man. Dis minder as 'n oomblik. Dit gaan so verby. Maar dit wat ek en jy in die hiernamaals het, is ewig. So Jesus word verwys na die leeu van Juda. So daar is oomblikke in jou lewe wat hierdie leeu opstaan en hy moet brul. Maar daar is oomblikke wat jy na die leeu gaan kyk en hy verander in 'n lam en jy gaan weet jy het vandag die lam van God nodig, want ek en jy het elke dag 'n groot stuk genade van die Here nodig. Net as ons dink ons is bo, dan is ons onder. Net as ons dink ons is voor, dan besef ons het dit ergens weer verloor. We need that grace. We need the Lamb of God. En Johannes 1 vers 29, waar Johannes geprofiteer het oor die koms van Jesus, het hy gepraat van hom as die lam. Next day he saw Jesus coming to him and said, look, the Lamb of God who takes away the sin of the world. En daar is soveel skrifte in die Ou Testament wat profeties verwys het na die koms van Jesus Christus. Goed, nou is die seels gebreek en die boekrol is oopgemaak
En daar is alles gelees. Die judgment is voorbij. Die oordeel, wat ons gedoen het, nie gedoen het nie. Al die goed is voorbij. Jesus' verlossingsplan was baie duidelijk op die tafel gezet. God het in detail in die boekrol beskryf. En dan is ek en jy, het weet ons nou, ons is kinders van God, erfgename van een levende God. Ons het alles ontvang in Jesus Christus. Maar hoor, wat gebeur hier? And he came and took the scroll from the right hand of him who sat on the throne. This Jesus himself, as the lamb. And when he had taken the scroll, the four living creatures and the 24 elders fell down before the lamb Christ, each one holding a harp and golden bowls full of fragrance incense, which are the prayers of the saints, God's people. Oké. Okay. Hierdie is een groot oomblik. Nou het Jesus opgestaan as die leeu. Hy die boekrol gaan vat uit die hand van die Vader. Die seels is gebreek. Die inhoud van die boekrol is klaar verduidelik aan die hele heelal. Almal verstaan dit. Niemand is onseker daaroor nie. En die volgende oomblik, toe die engele en almal teenwoordig sien wat gebeur, sê die woord van die Here, toe val hulle voor die lam van God neer en hulle aanbid Jesus Christus as die lam van God. En hulle vat goue koper bakke. En hulle vat die bakke en hulle tel dit op na Jesus, die lam van God. En ek glo, in daardie oomblik was daar 'n engel vir elke siel wat was, wat is en wat nog gebore sou word. Was daar vir elkeen iemand. En elke engel het 'n koperbak gevat wat jou en my lewe verteenwoordig. En daardie koperbak is opgehou na die Vader en hy het gesê, Jesus, kyk, hier is die aanbidding van Wynand en Elise. Hier is die aanbidding van Bram en Madeleine. Hier is die aanbidding van Jonet. Hier is die aanbidding van Hannes. En vroeg vanoggend toe ek en Hannes deur hierdie goed gaan en ons bid daaroor en ek lees hierdie stuk, toe begin hy hartstogtelik huil. Ek sê, Hannes, wat, hoekom huil jy, wat's fout? Hy sê, ek voel my bak is so leeg, ek voel ek het so min om te gee, ek voel ek het so min om te bied vir die lam van God, wat alles in sy lewe vir my gegee het. En daai oomblik ervaar ons net dat God se gees kom in ons sitkamer in en ons het 'n ongelooflike oomblik saam met Jesus gehad. Hoe lyk jou bak van aanbidding? Ons het nou net gehoor, jy het alles gekry. Jy het alles geërf. Die redemption is verby, die oordeel is verby. Jy het gemaak en teenoor God het gesê, hier is my seun Jesus Christus. Sy verlossingsplan was duidelik op die tafel gewees. Jy het alles geërf. Wat het ek en jy om terug te gee aan die lam van God, wat die grootste prys ooit in jou lewe wat iemand ooit vir jou betaal het? Hoe lyk ons bakke van aanbidding? Dankie Katisa. Hoe lyk jou bak? Hoe lyk jou lewe van aanbidding? Wat is in jou bak? En ons dink baie keer dat wat in ons bak is, die wierook, die aanbidding wat daarna verwys word, is net ons aanbidding op 'n Sondag. Ouens, dis maar leeg. Dis 'n halfuur op 'n Sondagoggend. Dis miskien 'n 5 minuut in jou kar wat jou pad werk toe ry. Hoe lyk ons aanbidding? Dit wat ons doen aan mense is deel van ons aanbidding. Om jou hart oop te maak, jou hand oop te maak, om jou beursie oop te maak vir die koninkryk van God, is deel van jou aanbidding. Ek weet ons wil dit nie hoor nie, maar kerk by woning is deel van jou aanbidding. Om hier te wees, is deel van wie jy is. Dit sê iets van jou hart vir God. Dit sê iets van jou aanbidding aan die lam van God, wat alles vir jou gegee het. En hy het eintlik niks teruggevra nie. Maar hy sê net vanoggend, is dit asof Jesus net die bak terugdraai na jou toe. En hy sê vir jou, hoe lyk jou bak? Hoe lyk jou bak van aanbidding?
Hoeveel tijd spandeer jij in een week met mij? Hoeveel tijd geleid op je maag en aanbidding voor mij en aanbid mij voor wie ik is? Hoeveel keer haal je net jouw hart leeg? Wat geef jij? Wat breng jij? Wat offer jij? Wat bied jij? Ik weet niet van jou nie, maar vanochtend toen ons hier oor bid en hier praat, ja, yes, ek het baie leebakke gesien. Is soos een bak, as jy na hom kyk, is daar net een sandkorrel in, of een traan in, of loop jou bak oor van jou trane, of jou blydskap, of jou seën. Hoe lyk jou bak? Hoe lyk jou bak? Wat sal jy doen? Wat sal jy gee vir iemand wat alles vir jou gegee het? Hoeveel sal jy nie wou teruggee aan iemand wat nie net jou sonde vergewe het nie, maar ook in jou plek gesterf het? Hy het jou houwe gevat. Hy het jou houwe gevat. Hy het sy lewe gegee. En na dit alles, toe sê hy vir jou, jy erf ook alles. Jy erf alles wat goed is, alles wat loflik is, alles wat geseend is. Jy erf alles. Hoe kan ons ooit vir Jesus dankie sê? Deur 'n lewe van aanbidding te lei. 'N lewe van toegewydheid. En ouens, miskien challenge ek jou vir oggend baie. En jy voel hierdie preek is bietjie vir jou intens. Ek stoel die hele week met hom. En my bak voel bietjie leeg. Ek voel ek gee so min. Ek doen so min. En die engele sê, and they sang a new song of glorious redemption, saying, worthy and deserving are you to take the scroll and to break its seals. For you were slain, sacrificed, and with your blood you purchased people for God from every tribe and language and people and nation. And I heard every created thing that it is in heaven or on earth or under the earth, in Hades, the realm of the dead or the sea, and everything that is in them, saying together, to him who sits on the throne and to the Lamb Christ, be blessing and honor and glory and dominion forever and ever. Hoor wat sê hy? Daar gaan 'n oomblik kom waar nie net die gelowiges gaan erken dat Jesus Christus die verlosser is nie, en hom aanbid nie. Daar gaan 'n oomblik kom dat selfs die ongelowiges, die veroordeeldes wat in Hades is, gaan moet erken dat Jesus Christus die enigste verlosser is. Dat Jesus Christus 'n werklikheid is. So daar gaan 'n oomblik kom wat die hele heelal gaan sidder en gaan bewe. Daar die oomblik aan die einde van tyd, in ons terme van tyd, wanneer ek en jy by God die Vader gaan wees, wat die hele heelal tot stilstand gaan kom en almal wat was, wat is en wat nog gebore gaan word, gaan sing, of jy in die hemel is of op aarde is, of jy in Hades is, die doderyk, gaan jy in daardie oomblik moet erken dat God leef en dat Jesus Christus 'n werklikheid is. Jy kan gestroop word van alles in jou lewe vandag. Hulle kan alles van my wegvat. My man, my seuns, my huis. Hulle kan my lyf van my wegvat. Hulle kan alles wegvat, daar's iets wat niemand ooit van my kan wegvat nie. En dit is die inwonende Jesus Christus. Dit is die inwonende Heilige Gees. Dit kan niemand nooit van jou steel nie. En dit moet jou hooffokus wees in jou lewe. Dit is great om geld te maak. Dit is great om suksesvol te wees en vorentoe te gaan. Maar as iets groter as dit alles. En dit is die teenwoordigheid van die lewende God deur sy Seun en sy Heilige Gees in ons lewe. En kom, ek sê dit vanoggend vir jou. Ek sê dit gereeld. Daar's niks wat God nie vir jou kan doen nie. Die Here wil jou seën. Hy wil vir jou goed wees. Glooi jy my? Glooi jy my? God wil vir jou goed wees. Maar wat gee jy terug as jou aanbidding vir hom? Wil jy nie vir 'n oomblik net jou oë sluit daar waar jy sit?
in jou hart onderzoek en vir jouself vra, hoe lyk my aanbidding? Wanneer die engel die dag my goue, my koperbak gaan vat en hy lig hom na die Vader, wat gaan in my bak wees? Wat gaan daar wees? Wat het ek om te gee? Wat het ek om voor dankie te sê vir 'n lewe van oorvloed en van seën en wie God is? Sy goedheid, sy liefde vir jou, sy barmhartigheid, sy genade. Wat het jy om te wys? Hoe lyk jou inbidding? Hoe lyk jou lewe? Hoe lyk jou wêreld?